Slotwoord. Die bruid in sy hand. Toe Johannes hom omdraai op Patmos, het hy nie eers die sewe gemeentes gesien nie. Hy het vir Jesus gesien. Die een wie se oë soos 'n vuurvlam was, die Here. Die Here wie se stem soos baie waters geklink het. Wie tussen die sewe goue kandelare gewandel het. En toe sien Johannes iets besonders. In Jesus se regterhand was die sewe sterre. Openbaring 1 vers 16. Jesus het nie die gemeentes laat val omdat hulle foute gehad het nie. Hy het hulle steeds in sy hand vasgehou. Efese, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia, Laodicea. Elkeen met sy eie wonde, elkeen met sy eie stryd, elkeen met sy eie tekortkominge, maar steeds in sy hand. Wat 'n troos is dit nie? Ons fokus dikwels op die tekortkominge van die gemeentes. Jesus fokus eers daarop dat hulle aan hom behoort. Hy laat hulle nie los nie. Hy spreek hulle aan. Hy korrigeer hulle. Hy waarsku hulle. Hy bemoedig hulle. Waarom? Omdat hy hulle liefhet. En in sy ander hand sien Johannes die lang staf van gesag, die staf van die herderkoning. Die staf waarmee hy nie sy skape dissiplineer nie, maar lei. Die staf waarmee hy afgedwaaldes terugbring. Die staf waarmee hy die vyand afweer. Die staf wat rigting gee aan die wat hul koers verloor het. Dit is die prentjie van die bruidegom. Een hand hou sy bruid veilig vas. Die ander hand lei haar terug na die pad van die lewe. Die sewe gemeentes is uiteindelik nie sewe verskillende bruide nie. Hulle vorm saam een bruid. 'n Bruid wat soms haar eerste liefde verloor. 'n Bruid wat soms deur vuur gaan. 'n Bruid wat soms kompromie aangaan. 'n Bruid wat soms waarheid versaak. 'n Bruid wat soms geestelik aan die slaap raak. 'n Bruid wat soms klein en swak voel. 'n Bruid wat soms lou warm word. En tog bly dit sy bruid. Elke brief eindig met hoop. Elke waarskuwing eindig met 'n belofte. Elke teregwysing eindig met 'n uitnodiging. Want Jesus se doel was nog nooit om sy bruid weg te stoot nie. Sy doel was nog altyd om haar gereed te maak. Wanneer ons die sewe gemeentes lees, sien ons daarom nie net sewe historiese gemeentes nie. Ons sien die reis van die kerk. Ons sien ook ons eie reis. En miskien is die mooiste waarheid van alles nie dat ons elke gemeente perfek verstaan nie, maar dat die een wat tussen die kandelare wandel, vandag nog tussen sy mense wandel. Hy ken elke hart. Hy sien elke traan. Hy ken elke wond wat die weeskind gelaat het. En steeds hou hy ons in sy hand. Die bruid word nie deur haar volmaaktheid bewaar nie. Sy word bewaar deur die bruidegom. Mag ons daarom nie net die stem hoor wat die gemeentes aanspreek nie. Mag ons ook die hand sien wat hulle dra. En mag ons, soos 'n bruid wat haar bruidegom liefhet, antwoord: Ja, Here Jesus, ek kom terug na U.